afkondigings verder is dan as volg. Skriflesing vandag in Openbaring 12. Die tema, het die goeie God die slegte Satan gemaak? Begeleiding Esther van de Val. En dankie Esther. Vir die van jy wat ook gewonder het, kom sy die klavier speel, sy het nie verleen om orgel te speel nie. Maar die orgel is, hier was iets fout gegaan mee, met die laatste kragonderbreking, en ons kry in die week iemand, om dan te kyk daarna, so ons behoor volgende sondag weer met die orgel te kan sing. Koffie en thee, die vrouwe aksie by die gemeente uit, om heerlijke koffie, thee en verversing saam met hulle te kom geniet. In die groot saal. Alle besoekers is ook welkom. Verjaarsdag, baie geluk aan Domien Uys en Wijn van Rooyen van vorige jaar. Baie geluk en aan die 6de September, Ilse de Beer en die 7de, Ben Olivier. Baie geluk met jullie verjaarsdag, mag dit een prachtige dag en een baie geseende jaar vir elke van julle wees. Baie geluk aan Eliske Botha, wat verkies is tot die heerderaad van die skool. Ons is trots op jou. Dankie vir elke se hulp en ondersteuning. Tydens die stuitete Vrydag. Almal het lekker saamgewerk. Dankie aan Riet Vleislaghuis vir die maak van die bors en die stuit. Ons waardeer dit opreg. Die dankoffers Sondag, die konfertjies kan direk na die erediens by die deure ingegooi word. Vir ons onderrig deel na die erediens, die opening is in die belydenisklas. Bybelstudie, daar is geen Bybelstudie tot die 6de Oktober nie, dit is wanneer die wegwees van die mense wat kom en siek wees, so ons gaan die 6de Oktober weer hervat met die Bybelstudie op Sondagmiddag. Het hier my huis symfonie, woensdag 4 September, om 10 uur, kom drink gerust die saam met ons bejaardes. Spreekkamer, ook 4 September om 11:30 tot 1300 uur in die konsistorie. Bazaarkomitee vergadering die 15de September, direk na die erediens in die klein saalkie, al die wyke en die saamroepers moet teenwoordig wees. Kerkjaarboeke 2025, dit kan by die kerkkantoor bestel word voor 10 Oktober. Optie 1 is die dagstukkie boek vir R150. Optie 2 is die statistiek en inligting en hy kost R80. En optie 3 is een speciale aanbieding, die dagstukkie boek en rigting, woord of tydskees en sondagviering vir R450 almal saam. Gebedslys, 2 minute van stilgebed, en ons dink aan Ina Kreer, wat bezig is met behandeling, en aan Adi en Rihanna Ramskagni, Rihanna se ouma se oorlede, en ons dink aan Michiel Rademan, wat is ek net hierdie week gaan, vir sy operasie. Mag die Here dan met hom wees, Verskonings Paul Roo, Dian de Bruin, Koos Nienaver en Anne Snyman. En ons het gesê, die orgel gaan hopelik volgende sondag reg wees. Kom ons word stil vir 'n paar oomblikke voor die Here. Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God, onse Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen.
loof die Here deur te sing Psalm 48 vers 1 en 4. Psalm 48 vers 1 en 4 as loflied tot eer van die Here. Ons lees die wet van die Here soos die Here Jesus dit self saamgevat het in Markus hoofstuk 12. En sy vraag was in vers 28 van die skrifgeleerde, wat is die eerste gebod van almal? En Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here en jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod en die tweede hieraan gelyk is dit. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. As mense wat weet dat ons so swaar kry om dit reg te kry, om die Here te loof met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en al ons krag, kom ons bely ons skuld in die woorde van Psalm 38 vers 1. Hold on me.
Seun en die Heilige Gees verkondig die woord, die vergifnis van sonde, aan elkeen wat met ware berou in sy hart van deze sonde belydenis daarvan oor die Here gedoen het. Maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerk, verkondig die woord van God dat die toren en die straf van die Here op hom sal bly, solank hy in die sonde bly lewe. 1 Petrus 1 vers 3 sê, Lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is Hy wat ons in sy groot ontferming deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood opnuut verwek het, sodat ons 'n lewende hoop kan hê. As mense wat dit glo, kom ons bely dan ook ons geloof in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Kom ons bevestig ons geloof in die woorde van Gesang 283 verse 1, 2 en 3. Ewige God, Skepper en onderhouer van die heelal, beskikker oor alles, ons aanbid U. Ons loof U vir die redding wat U
dank U vir U genade. Dank U vir hulle wat in die hospitaal was en kon uitkom. Ons bid vir hulle wat nog hierdie week moet gaan. Dank U dat ons hulle aan U kan opdra en U kan vertrou. Nou vra ons Here dat U ook met ons sal wees in hierdie erediens. Dat U met ons sal praat deur U woord en deur U gees. Wees met hulle wat siek by die huis is. Hulle wat operasies moet ondergaan. Hulle wat nog behandelings moet deurgaan. Hulle wat oud geword het, daarom nie meer in die kerk kan kom nie. Wees met elkeen van hierdie gemeentelede wat aan U behoort. Ons vra Here dat U hierdie gemeente sal seën met die geur van U seëninge. Dat ons sal groei, geestelik sal groei, dat ons in alle opsigte sal groei tot die eer van U naam. Nou vra ons dat U die krag van bewaring om hierdie gebou sal trek in hierdie terrein, om ons harte en gedagtes, dat ons sal hoor en verstaan en gaan doen. Ons bid dit om Jesus ontwil. Amen. Ons lees uit die woord van God uit Openbaring hoofstuk 12 en ons lees van vers 1 af. Openbaring 12 vers 1. En een groot teken het in die hemel verskyn. Een vrou wat met die son bekleed was, en die maan was onder haar voete, en op haar hoof een kroon van 12 sterre. En sy was swanger, en het uitgeroep in haar wee en baringsnood. En een ander teken het in die hemel verskyn. En daar was een groot vuurrooi draak, met 7 koppe, en 10 horings, en op sy koppe 7 krone, en sy staart het die derde van die sterre van die hemel meegesleep, en hulle op die aarde gegooi, en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, so dat hy haar kind sou verslind, sodra sy gebaar het, en sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met haar ystersepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. En die vrou het in die woestyn gevlug, waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sou onderhou, 1260 dae lang. En dan het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie, en die groot draak is neergewerp, die slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy is neergewerp op die aarde, en sy engele is saam met hom neergewerp. Toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heiliging en die krag en die koningskap die eiendom van onze God geword, en die mag van sy Christus, want die aanklaer van ons broeders is neergewerp, hy wat hulle aanklaer voor ons God dag en nag, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam, en deur die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie liefgehad. Daarom, wees verheug o hemele, en wat daarin woon, wee die bewoners van die aarde en die see, wat die duivel het na julle neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. Ons lees net uit die enkele vers ook in die 2020 vertaling. Vers 4, sy staart het die derde van die hemelse sterre saamgesleep, en dit op die aarde neergegooi. Die draak het toe voor die vrou wat op die punt was om geboorte te skenk, van staan om, sodra sy geboorte skenk, haar kind te verslind.
Dan lees ons 'n bietjie verder, vers 9, vers 7. Daar het oorlog uitgebreek in die hemel. Michael het sy engele teen die draak oorlog gevoer. Die draak het sy engele het ook oorlog gevoer, maar was nie sterk genoeg nie. Daarom was daar nie meer vir hulle plek in die hemel te vind nie. Die groot draak, die slang van Baal, wat duivel en Satan genoem word, die verleier van die hele bewoonde wêreld, is toe uitgegooi. Hy is op die aarde neergegooi en saam met hom ook sy engele. Dan vers 12. So twee beeldjies onder te wee julle aarde en see, want die duivel het met groot woede na julle neergedaal, omdat hy weet dat hy min tyd oor het. Ons lees net so ver. Broers en susters, seuns en dogters, ons het sonderaand by die Bybelstudie so 'n bietjie gesels oor 'n paar vrae. En waar ek miskien nog enkele dinge na vore kom. Ons moet altyd op die Here fokus. Ons moet tog nie op die duivel fokus nie. Dis 'n groot gevaar. Want hy wil juis maak asof hy die belangrike of die belangrikste is. Maar ons kan tog by geleentheid vra, waar kom die Satan vandaan? Waarom kom hy vandaan en wie is hy? Aan wie behoort die Satan en sy engele? Waar bly die Satan en sy engele? Waar is die engele van God? En as God dan die engele goed gemaak het, en die Satan was sy engele, hoekom is hy sleg? Oor hierdie onderwerpe is daar maar enkele gedeeltes in die Bybel wat 'n mens moet by mekaar sit om te probeer agterkom wat aangaan, om iets van hierdie misterie van God en sy skepping te verstaan. Maar dan moet ons dit altyd sien teen die agtergrond van dit wat vas en seker en bekend is. En dit is, alles behoort aan God, wat alles gemaak het, beheer en daarvoor regeer. Alles behoort aan God, wat alles gemaak het en alles beheer en oor alles regeer. In die eerste plek, God het gesag oor die hemelwesens. God het alle dinge goed gemaak, het ook die engele gemaak en die engele wesens, die hemelse wesens, soos hulle ook genoem word. Hulle is baie sterker en heerliker as die mens. En aan hulle het God die vermoë gegee om ook te kan kies, sodat hulle hom met vrymoedigheid, met vrywilligheid sal dien. Want dit behaag God dat mense hom sal dien en dat wesens hom sal dien, omdat hulle wil. God besit is alles. Die mens het ook daardie vermoë om te kies gekry. En die mens het ook is toegelaat om hulle kan besit verkeerd te kies. Maar die engele het nie daardie vergunning gekry nie, omdat hulle eintlik beter moes geweet het en gewees het. Dan kom ons by die engele wat God geskep het om hom te dien. Hulle staan onder God se gesag. En hoekom sê ons dit? Ons weet dit mos. Maar deesdae is daar so 'n beweging na mense wat ander middelaars soek as wat die Bybel ons gee. En wat dan die engele wil aanbid of wil verklein om met hulle te kuier en te gesels en te dink hulle maak beeldjies van engele. En dan is die engele by hulle. Hulle staan onder gesag van God, nie van mense nie. Daar word wel op 'n plek gesê dat die engele daar is om ook die heiliges te dien. Maar dan moet ons verstaan dat die engele alleen aan mense verskyn wanneer God hulle stuur. Dat die engele alleen dinge doen in die wêreld en sigbaar word in ons dimensie as God hulle stuur
met 'n bepaalde taak en 'n bepaalde boodskap. Daarom weet ons dat engele verskyn soos dit God behaag. God kan dus engele stuur in hulle pragt, soos ons 'n paar keer van in die Bybel lees. Maar hy kan ook engele in die vorm van mense stuur. Ek dink maar byvoorbeeld aan is dit Jakob wat gesê het die boodskappers van God was by my so iets en ek het dit nie geweet nie. God gebruik ook gewone mense om sy werk te doen. Engele kom van die woord gestuurde. Daarom kan die Here ook mense stuur en gebruik, maar hy het hier die hemelse magte. God beskik selfs oor die Satan en sy demone, want hy het hulle gemaak, hy het hulle goed gemaak. Nie willoos nie, maar goed. Satan het egter in opstand gekom teen God en sy gesag. Die engele het genoeg verstand of genoeg vermoë of kennis om besluite te kan neem. En daarom het Satan teen God in opstand gekom en hy het 1/3 van die engele saam met hom meegesleep. Nou is daar maar redelik twyfel, is hierdie gedeelte in Openbaring wat praat van die engele, is dit dan nou regtig die engele en Satan wat hiervan gepraat word, maar dit is duidelik dat die draak, die vuurrooi draak, die Satan is, en ook in verskillende plekke in die Bybel word die engele genoem die ster. So, dit is maar 'n manier van spraak, 'n beeldspraak wat gebruik word. En daarom kan 'n mens dit so sien. Na die skepping het die Satan ook die mens verlei. Ook die mens kon probeer verlok en dit reg te kry om die mens te laat sonde doen. Die Satan of die duiwel is die woorde waarmee hy genoem word. En dit beteken verleier of teenstander of aanklaer. Hierdie bose doen hom voor as die heerser van die wêreld. Ons sien wanneer die gedeelte begin dat hy verskyn met 'n krone op sy kop wat maak asof hy die heerser is. Maar is interessant dat die woord wat gebruik word vir die krone nie dieselfde woord is wat gebruik word wanneer daar van God of van sy mense se krone gepraat word. Hy het 'n valse voorgee heerskappy. Hy het Satan en sy demone dan, God het dan Satan en sy demone uitgegooi uit die hemel uit. En hy sal hulle finaal straf, soos en wanneer hy die beste weet. God is dus ook in beheer en in gesag oor die Satan self. En dan in die tweede plek, God is in beheer van die eindtyd, ook oor ons. In hoofstuk 12 sien ons dat vers 1 begin met die teken, 'n groot teken wat in die hemel sal verskyn. En dit is God wat hierdie teken laat afspeel, wat vir die wêreld wys wat kom, of wat gebeur het, of wat sal gebeur. En dan is hierdie teken is in die lig van die kerk. Die vrou is die kerk waar hy die Messias gebore sou word en voorkom. En dan sien ons dat die teken vir ons wys dat wanneer die Messias gebore word, die Satan hom wil versin. Die Satan het probeer om deur die geskiedenis van die volk Israel, deur die reddingsgeskiedenis heen, te probeer om dit te keer dat die Messias kom. En toe hy gebore is, was daar sommer kort na Jesus se geboorte die aanslag op al die kindertjies in daardie omgewing. So Satan het hard probeer en hy is magtig en hy probeer om die Messias te keer, maar hy kon nie. Ons sien in hierdie gedeelte dat die vrou in baringsnood is. Sy skree van die pyn. Sy kry swaar. En dit dui daarop
dat die kerk van die Here wat hierdeur verdeel word, sal swaar kry beleef op aarde. Daar sal vervolging wees. Die Satan sal ons aanval. En ons is deel van daardie stryd. Of ons het nou wil wees of nie, of wil weet of nie. Die draak, die slang, die monster is kwaad, omdat hy in die hemel uitgegooi is. En hy is op die aarde gegooi, hy val die kerk aan, asof hy nog sou kon oorwin. As vader van die leen, veg hy vir die gelowiges. Probeer hy ons as gelowiges oortuig om sonde te wil doen, asof hy nog ons sou kon oorwin. Hy veg asof hy reg sou hê op ons om ons te laat sonde doen, om sonde te laat leef. Hy probeer bluf asof hy ons nog sou kon wen, maar hy kan nie. En omdat hy dan uit die hemel uitgegooi is, is hy baie kwaad, is hy woedend, vuurrooi, gevaarlik. Hy is vuurrooi, nie net van woede en van kleur nie, maar ook vanweer die bloed van die martelare, wat hom so gevlek het. Sy sewe koppe, soos ons net nou al gesê het, hy op sy valse aanspraak tot oorheersing, hy maak dis of hy in beheer van die wêreld is. Hy weet net so goed soos ons, dat hy verslaan is aan die kruis op Golgotha. Hy is egter soos 'n hond aan 'n ketting. Hy kan ons nog skade doen, baie seer maak, as ons nie kan vertoon nie. Nou wonder ek wie van die kinders kan vir my sê, wanneer is 'n hond aan 'n ketting gevaarlik en wanneer is hy nie gevaarlik vir een? Wie weet? Wat help die ketting? Wat maak die ketting? Nie hond nie. Een hond aan 'n ketting is gewoonlik aan 'n ketting omdat hy byt, omdat hy gevaarlik is. En wanneer jy wegbly van hom, buite bereik van daardie kettingspunt, kan die hond jou nie bykom. Maar as jy binne sy reikwydte gaan, dan gaan hy jou byt. En daarom word hierdie deel pas eintlik so mooi hier. Die Satan is soos 'n hond aan 'n ketting. Ander beeld wat gebruik word, soos 'n leeu in 'n hok. Solank jy buite kan die hok staan, is jy reg. Maar as jy nou in die hok gaan ingaan, dan soek jy mos nou van beweging. En as jy teen die draad gaan staan en jou hand deursteek om die leeu te vryf, soek jy ernstig vir moeilikheid. Hy gaan seer maak. En hoe gaan ons dan geestelik binne bereik van die Satan? As hierdie beeld dan gebruik word soos 'n hond aan 'n ketting wat net tot op 'n punt kan bykom, hoe gaan ons binne sy bereik? Deur buite God se woord en God se wet se grense te gaan. Dis hoe ons binne bereik van die Satan kom. As ons hierdie grense oortree wat hier vir ons neergelê word, dan tree ons as ware binne die reikwydte van die Satan, die hond van die ketting. En dan klim ons as ware deur die draad van die leeu kamp. En dan moet ons nie verwag dat die leeu ons nie gaan seermaak nie. Die Satan is lus vir ons. Hy weet, sy tyd op aarde is min. En juist omdat hy oorwin is, is hy so kwaai. Juist omdat hy weet hy verloor en hy het nog min tyd om sy skade te doen, juist daarom is hy so briesend en so ywerig met sy knoenwerk. In die derde plek, God en sy engele veg in die geveg teen Satan en sy trawante. As ons lees in die boek Openbaring, dan sien ons dat Satan eintlik 3 keer of op 3 maniere verslaan is en word. Die eerste is, daar word gepraat van 'n oeroorlog as ware, oorlog in die hemel. En as ons dan vers 4 kyk in die konteks, daar word die oerkonflik in die hemel vir ons aangegee. En daarom weet ons ook dat verse 7 tot 9 ook praat van hierdie opstand, hierdie oerkonflik van Satan en sy trawante.
sy derde van die engele, wat hy saam geruk het. Hulle veg nou teen God se weermag. Maar dan lees ons in hierdie gedeelte, hulle word verslaan. Hulle word uit die hemel uitgegooi. Hulle is weggegooi uit die hemel uit. Die Bybel self beskryf hierdie konflik nie in detail nie. Maar ons kry wel sekere verwysings waaruit ons die feite by mekaar sit. Ons lees wel in die Joodse buitebybelse literatuur van hierdie oorlog. Vers 7 wys dan dat die geveg tussen Michael, God se leermag aanvoerder, en Satan en sy engele. Volgens vers 8 en 9 is die draak en sy engele verslaan deur God se leermag en is hulle uit die hemel uitgegooi. Volgens die ander punt sien ons dat of Michael die aanvoerder van God se leermag is. In die vierde plek, God het oorwin deur sy engele en deur sy seun Jesus Christus. Deur Jesus is die volgende oorwinning of versaling van die Satan. Hy het gesê in Lukas 3 vers 18 dat hy Satan soos 'n weerligstraal in die hemel sien val. Nou klink dit vir ons na hierdie eerste gebeure wat hier in Openbaring voorspel word, maar dit lyk ook asof dit 'n profetiese uitspraak is, dat toe die Here Jesus die sonde van die wêreld op hom neem, toe sê hy, die Satan is oorwin, want die slag is geslaan, en hy het die pad begin loop tot by die kruis, en hy het aan die kruis gelei, en was van God verlate, sodat die prys vir ons sonde, die straf op die sonde, die dood, na hom toe sal kom. Jesus Christus het dus die volgende oorwinning oor Satan behaal. Ons sien nog in Job, dat die Satan aangekla, Job aankla, en in Sagaria 3, dat in Yeshua die priester aankla. Satan is vader van die leeu, word ook genoem die aanklaar, maar in 'n latere betekenis verander dit ook na die lasteraar. Hy bly nie net by aanklaar nie. Hy begin ook sommer laster en stories bylas en dit erger maak. Satan kon ons nog met reg aanklaar by. Maar toe Jesus Christus gekom, toe hy sterf aan die kruis en hy sê, dit is volbring, toe is die regsbasis weggeneem, waar volgens die Satan kon aankla. Die regsbasis wat gesê het, julle is skuldig voor God, is nou weggevat. En daarom luister God nie eers na hom nie. En is die tweede manier hoe die Satan oorwin is en uit die hemel uitgesluit is. God luister glad nie, hy laat nie Satan eers meer 'n woord sê. Want Jesus Christus het vir ons wat sy sterwe aanvaar het, ten volle betaal aan die kruis. Die oorwinning is verseker. En Jesus het dit demonstreer om die dood te oorwin, op te staan en op te vaar na die hemel, waar hy nou alle mag het in die hemel en op aarde, aan die regterhand van die Vader. Waar die Satan, ek dink sewe krone het, is daar die wonderlike dat dit net 'n nabootsing is. Maar dat Jesus Christus werklik alle mag ontvang het. En Satan, dit is Luther wat gesê het, Satan is God se aap. Hy probeer God naap. Hy probeer God se mag en heerlikheid vertoon. Hy probeer om die koninkryk te vernietig, maar hy kan nie. Jesus Christus het nou alle mag. En na sy sterwe en sy geregtelike betaling vir ons sonde, kan die Satan nie meer 'n woord inkry nie. En nou is die duivel los, maar dit is nie op 'n sekere manier so. Hy en sy demone val dus nou aan die gelowiges hier op aarde, die kerk. In hierdie verband word in Judas vers 9 vertel dat Michael in 'n woordestryd was met Satan oor die liggaam van Moses. Dis waarskynlik omdat Satan gesê het, Moses het moord gepleeg, hy het die Egiptenaar doodgemaak, daarom is hy myne. En dan sê die engel van God, nee, nee, nee.
en hy wen. Die Satan kan nie wen nie. Satan, die aanklaer, wil almal wat sondig opeis. En dis hoekom ons so versigtig moet wees. Dis hoekom ons buite bereik van daardie ketting moet bly en binne bereik, binne die beskerming van hierdie reëls en hierdie grense moet bly. Want die Satan is die aanklaer, die leuenaar. Hy wil ons beïnvloed. Hy wil ons bymoe. Ek weet ek nie wie van julle alweer een hond gebyt is. Ek wie van julle al hond wat lucht gedeer hond nie, ek nie. Ek het een keer gesien een hond staan so in burg en sy ketting gesit nie, maar dan kan ek ons by hierdie ekkie ingaan. Want die ketting kan nie bykom. En te wacht die hond tot ek mooi binnen bereik is, toe spring ek vooruit en hy bykom. Toe is die ketting net stijf gewees. Dit sê iets van die listigheid van die Satan. Hy is nog baie erger as enige hond kan wees. Hy is baie gevaarliker. Ons kan nie oortree en oor die grense, die drade klim van die leeuw op en dink ons is veilig nie. Satan wil ons opwys. Ek en jy, wat vrygemaak is deur die bloed van Jesus Christus, moet daarom elke keer so gauw ons kan ons sonde bely met berou en skuil by die kruis van Jesus. Skuil onder die bloed van die Lam. Want dis waar ons veilig is. As ons in die vyfde plek kom daarby, dat God die Satan nou duidelik losgelaat het, soos een brullende leeuw in een hoop, of een leeuw in een ketting, dan moet ons weer, dat Satan gevaarlik is. Satan is nie een maklammetjie wat ons maar sommer kan aanvat nie. Ons moet baie, baie versigtig wees en baie respek hê. Want Satan en sy engele is aan die een kant sê die Bybel gebind en gebere in die hel wat hy sal daar bly. Een sekere dele praat van die demone wat in die buitenste duisternis uitgedraai word. En dit is die Joodse beeld van tussen die hemel en die aarde, maar hulle is hier rond, ook rondom ons, hard aan die werk. En in die laaste dae word die Satan losgelaat. Nou sê party mense, dit is 'n ander tyd as wanneer die Christene beskerm word. God gaan nie die Christene wegneem van die aarde en dan die duivel loslaat. Die duivel is daar los, maar hy is los, soos een hond aan een ketting. Hy is met ander woorde los, binnen perk, hy kan doen, dit waartoe God hom toelaat. En as God daar die ketting stuif trek, kan hy nie verder gaan nie. En dis hoekom ek en jy nie bang hoef te wees, of bang moet wees, maar met vrymoedigheid vir die Here moet lewe. Maar hoekom ons eintlik moet bang wees vir die sonde, want die sonde is wat ons binnen sy bereik plaas. Dan is het so dat hy geen houvas op ons heen nie. Maar die oomblik as jy in sonde lewe, jy weet dit, en jy bely dit nie, en jy laat staan dit nie, en jy bid nie daaroor nie, daar die oomblik klim jy nie leeuw op, soek jy gelukheid, is jy aangaan. Bly daarin, buitenkant die bereik van die Satan. Ek en jy is binnen die hok van Godse beskerming toegespan, gewas met die bloed van die Lam. Ons kan vashou aan die redding van Jesus Christus. Maar as ons daar buiten gaan, gaan ons seer kry. Hy kan natuurlijk, sê die woord, nooit weer ons redding van ons steel, maar hy kan ons seer maak. Bly dus buiten die rykwyte van die Satan. Ons is veilig as ons by die Here skuil. Ons moet nooit dink dat ons met die Satan kan speel en hom terg kwaad maak. Maar ek weet al van meer mense wat een hond geterg het en dan spring hy weer uit oor die heining. Of hy ruk los en hy kom vir jou. Ons moet nie dink ons kan die Satan mee speel of hom op sy doelwoning die Heer of oormin uit homself.
Satan is die slang van ouds, die draak, die teenstander, die bose opponent, die aanklaer. En sy plan van aksie is om die wêreld te verlei. En hy gaan die wêreld verlei. Hulle is vir hom gegee om te verlei. Dis hoe hy losgelaat is. Maar ons moet oppas, want die Here gee juist vir ons die middele om weg te bly uit die rykwyd van die Satan. En hy probeer nog ook om ons te verlei, om ons te vang, om ons seer te maak. Want hy haat dit, dat God ons beskerm. Hy haat dit, dat hy oorwin is. En daarom moet ons wegbly van die kwaad af. Hy weet sy tyd is min. Hy loop rond soos 'n brullende leeu, om te kyk wie hy kan vang, wie hy kan verslind, wie hy kan beroof van hulle ewige saligheid, asof hy sou kom. Ons moet net kat voet loop. Ons moet buite bereik van die Satan bly en binne die perke, die grense wat God vir ons gestel het, dan is ons veilig. Dan kan ons en sal ons nie oorwin word en dan sal ons nie van ons redding beroof kan word. Ons kan nie, want die woord sê, ons sal bly glo as ons eenmaal glo. Maar die woord sê ook, ons sal binne die perke van die woord, hy is nie moeilik om die gebooie van die Here na te kom nie, sê die woord. Wanneer ons in geloof hieraan vashou, sal hy ons beskerm. Ons hoef nie bang te wees en in vrees te lewe nie. Maar ons moet ook nie oor selfvertroue kry en dink ons is nou so sterk om die Satan in eie krag aan te val nie. Kom ons wat saam. Die Satan is oorwin en hy die hemel uitgegooi. Daar het hy geen mag meer nie, maar hy is nou op aarde soos 'n leeu in 'n hol of soos 'n hond aan 'n ketting. Tydelik is hy met groot mag bekleed. Onthou, Satan is klaar oorwin. Hy is so kwaai nie omdat hy gewen het nie, maar omdat hy gewen is. Dis soos 'n dier wat gekwes is. 'N Wilde dier wat gekwes is, is eers gevaar. En so is Satan brullend aan die rondloop. Hy en sy engele is uit die hemel uitgegooi. Hy kan ons nie meer by God aankla nie. Nou kla hy ons by mekaar aan. En hy kom kla ons aan op verskillende maniere. En hy kom kla ons gewetes. En hy kom verlei ons deur sy versoekings. Hy probeer kliphard. Maar die Here Jesus is opgewek. Hy is weggeruk na die hemel, buite bereik van die Satan vir ewig. Die oorwinning is verseker. Onthou, gelowige, die finale oordeel kom. Nou brul Satan. Nou gaan hy nog te kere en dreig hy. Maar hy is klaar vir oordeel. Dis as ware, asof daardie leeu en die leeu klaar sy patroon gekry het of sy inspuiting, sy inspuitpyltjie wat geskiet moet word. Hy is gevonnis, is verby, maar moenie intussen gaan spoorsoek. Die Lam, Jesus Christus, regeer nou in die hemel. En daarom sê die woord, daar is die plek vir Satan met sy valse aansprake nie. God regeer, Jesus Christus regeer namens die Vader, aan die regterhand van die Vader. Gelowige, bly buite bereik van die Satan. Bly binne die heining van die woord en die wet van die Here. Dan is ons veilig. Die een by ons is groter as die een wat in die wêreld is. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie, dat wanneer ons hoor van die Satan en sy werk, sy lustigheid, dat ons nie hoef verblind te word deur hom, maar dat ons juist kan terugstaan en sê, hy het nie mag oor ons, maar dat hy ook vir ons sê, hy het juist die wet en die woord gegee, om vir ons te wys waar is die grense waar binne ons veilig is. Help ons dan,
om met ywer vir U te lewe, om die bose te weerstaan, soos Jakobus hom sê, en hy sal van ons wegvlug. Ons vra dat U vir ons U krag sal gee elke dag, in die naam van Jesus Christus. Amen. Het nou geleentheid om die Here te dien met die offergawe. Die slotsing van die gemeente is gesang 276 verse 1, 2 en 3. Ja, Christen staan in die geloof. Thank you.
seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede.